Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons erediens tyd saam. Baie welkom al ons kykers ook. Het is lekker dat jy weer hier ingeskakel het. Ons is bezig om te praat oor die werk wat ek en jy moet doen in die 40 dae tussen opstanding en hemelvaart. En ons gaan vandag verder kyk uit die boek Judas uit, wat is die werk wat ek en jy moet doen. Voordat ons daarna kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Dit is my gifte, dit is my lied, daar steek my heiland, all of me. Dit is my gifte, dit is my lied, daar steek my heiland, all of me. Is mij, hemelse voorspraak, licht is jouw rijk. Erven al volstaat, hij heeft geboet. Is de kerkorde, mijn heer zijn woord. This is my story. Ons het nou al een hele klomp sondag gekyk naar die werk wat ek en jy moet doen en al die werk is in die boek wat ek geskryf het, val en opstaan, so jy kan daardoor gaan en weer naar die werk gaan kyk. Ek het hierdie week een boodskap gekry van een vrou uit die Kaap uit wat net vir my sê, hoe die boek haar help om deur haar trauma te werk. So ek wil regtig die boek aanbeveel vir mense wat wil geestelik groei en wil verstaan, hoekom gebeur goed met ons in die lewe. Die boek Val en Opstaan kan jou regtig help om jou. Maar kom ons gaan aan met die werk wat ek en jy moet doen tussen ons eie vinnige opstanding en ons hemelvaart. Hemelvaart is wanneer jy jou seer weggee en jy is gesonder en jy is beter en jy kan weer een verskil maak in die lewe. Nou, ons is op pad hemelvaart. Hemelvaart die einde mei, ook in die kerkkalendertyd, so hierdie loop nogal lekker saam, dat ons daaroor kan praat die volgende paar sondag oor die werk wat ek en jy moet doen. Nou, ek wil die boek Judas vir ons gebruik. Is een baie interessante boek in die Bybel. Die boek Judas, die naam is nie lekker in die kerkringe nie. Nee. Die boek Judas, of die naam Judas is bekend as Judas Iscariot, Judas wat Jesus verraai het. So net die naam al klaas vir jou so iets van, sjoe, wie lees een boek oor Judas? Judas nie Jesus verloon nie. Kom, ek geef jou hierdie feite. Hierdie boek Judas, in die einde van die Bybel, net voor die boek Openbaring, is eindelijk die broer van Jesus, die fysische broer van Jesus. Jy Markus 6 gaan lees, sal jy sien, hulle praat daar van sy broer Judas. Nou, die Judas was nie een van die disciples nie, maar hy was die hele tyd so'n volgeling van Jesus, hy het die hele tyd bygeblek, broer, dit is sy boetie wat al hierdie wonderwerke doen, dit is sy boetie wat al die skares lok en die mense trek, so ek bedoel, hy het die hele tyd so bygeblek. Die antieke geskrifte sê, na Jesus se opstanding uit die doodheid, was Jesus se fysische broers so oortuig. Ek bedoel, kom aan mense, hoe oortuig sal jy nie wees, as jou boetie of sissie die hele tyd vir jou sê, ek is special, en jy so is, ja, ons allemaal is special, en dan sterf jou boetie of sissie, en 3 dae later staan jou boetie en sissie die doodheid op en sê, ek het jou gesê, ek special, come on, ons allemaal sal sê, nee, okay, nou het jy my, jy is special, jy is. So hierdie fysische boeties van Jesus, kom toe radikaal tot bekering. En as jy die antieke skrifte gaan lees, gaan jy sien, hulle het 'n groot invloed gehad op die vroeë kerk, die eerste kerk, saam met Petrus hulle, Johannes hulle en die disippels. So, baie interessant, nee, wie Judas was. Nou, kom ek gee jou nog agtergrond.
Judas skryf 'n brief aan 'n Romeinse gemeente. Is 'n kerk wat in Rome was onder die Romeinse beheer. Nou, deel van hierdie kerkse probleem was, hulle gaan deur 'n skering. Daar is skindertonge tussen hulle. Ek wou 'n ander woord gebruik het, maar kom ons gebruik maar skindertonge tussen hierdie gemeentelede. En hulle maak moeilikheid vir hierdie kerk. So hierdie kerk kry al klaar moeilikheid van die Romeinse regering af. Hierdie kerk kry moeilikheid van Jode af wat jaloers is. En dan is daar nog binne in die kerk nog mense wat nog steeds verdeeldheid saai. Nou, weet jy net wanneer ek die boek Judas lees, dan besef ek, kerk het al uitdagings gehad van sy eerste jare af. Ek bedoel, Jesus het uitdagings gehad sy hele lewe. Kerk het uitdagings gehad. Nou, hier by ons in die gemeente, ons is al deur beskinnering, ons is al in koerante, en ons is al bespreek landswyd, en blablabla. En ek bedoel, baie lidmate het daai tyd gevoel, o, dis nie lekker om in die kerk te wees as jou kerk bespreek. O, dis nie, kerk moet nie, mense, dit word al van die begin af gedoen. Kerk word beskinner. En daar's verdraaiings en stories en daar's onregverdigheid en Judas bespreek het en sê, man, dis die duivel self wat kom en tweedrag saai en die duivel wil mense se lewens verwoes. So, Judas skryf 'n brief aan 'n gemeente wat deur 'n moeilike tyd gaan. En hy probeer hulle opbou en help hoe om staande te bly, hoe om 'n gemeente te wees wat nie val nie, hoe om 'n individu en 'n lidmaat te wees wat deur moeilike tyd gaan en nog steeds staande bly. So, deel van ons boek, jy gaan deur 'n moeilike tyd, of jou lewe, jou huwelik, ons land gaan deur 'n moeilike tyd, en die vraag is, hoe bly ek staande, wanneer omstandighede, onregverdige omstandighede, my deur 'n moeilike tyd vat. Kom ons gaan lees, Judas 1, is net een hoofstuk, Judas 1 vers 20, hy sê, my liewe vriende, kom ek sê vir julle wat julle moet doen om op die regte pad te bly. Hoe regter is dit, kan jy het nie hoor. Kom ek sê vir jou wat moet jy doen om op die regte pad te bly te midde van al hierdie omstandighede. Hy sê, sorg dat julle geloof dag na dag sterker word. Nou, is kosbaar, dag na dag. Hy sê, elke dag word jou geloof gechallenged, dag na dag. Bou julle hele lewe op God. Tweede een, laat toe dat die Gees kragtig deur julle werk wanneer julle bid. Laat God se liefde julle lewe omring soos 'n sterk muur. Plaas al julle hoop op die ongelooflike goedheid van ons Here Jesus Christus. Hy gee so baie vir julle om dat hy vir julle die ewige lewe sal gee. Nou, hier gee hy drie goed wat die gemeente moet doen om op die regte pad te bly, om staande te bly. 1, bou jou geloof elke dag. Gee jou hele lewe oor aan God. 2, bid kragtig deur die Heilige Gees. En 3, laat julle lewe omring word met God se liefde, soos 'n sterk muur. God se goedheid moet by julle wees en julle moet weet, niks kan jou skei van die liefde van die Here nie. 3 goed wat ek en jy moet doen om staande te bly in moeilike tye. Kom ons begin. Ek gaan jou net hierdie eerste een vat vandag, volgende week die tweede een en derde een, so gaan ons deurgaan. Die eerste een, hy sê, jou geloof moet dag vir dag sterker word. Jy moet jou hele lewe bou op God. Kom ons raak prakties. Wanneer jy deur 'n moeilike tyd gaan, wanneer jy deur trauma moet werk, wanneer die duivel jou aanval, is dit 'n elke dag saak. Dis letterlik, ek moet net vandag oorleef. Ek moet net deur hierdie dag kom, net vanaand weer in die bed klim en my kop op die kussing neersit en sê, nog 'n dag is verby. Tree vir tree gehoorsaamheid. Dis hoe jy deur 'n moeilike tyd kom. Nou, Judas weet dit. Ek bedoel, hy het alles gesien, hy sien 'n kerk wat deur 'n moeilike tyd gaan, hy het gesien hoe die vroeë kerk gestig is en begin het. So, ek bedoel, hierdie ou praat van ondervinding, mense. Hy sê, hier is die geheim. Elke dag moet jou geloof weer vandag versterk word. Nou, kom ons raak prakties, hoe doen jy dit? Hy sê nie te veel oor hoe jy doen nie, behalwe hy gee ons een punt, en sy punt is, bou jou hele lewe op God. Ons gaan nou daarna kyk, maar hy begin by dag vir dag. Hoe bou jy jou geloof? Jy doen dit deur die Bybel. Romeine 10 sê vir ons, geloof kom deur die hoor van God se woord. Is hoe geloof afgebreek word, deur wat jy hoor, die stories wat jy hoor,
Die goed wat jy lees in koerante, die goed wat jy sien op die media, die doktersverslag, die prokureursbrief, elke keer wanneer jy die slechte nuus kry, die hou kry, die einde, al, oh, is het weer, die persoon sien, die boodskap op die foon kry, wat ook al, elke keer wanneer jou brein die slechte nuus kry, steel dit geloof by jou. Wat is geloof? Geloof is, ek weet God het my lief, ek weet God is in beheer, ek weet ek gaan deur hierdie moeilike tyd kom, geloof is, God sal my nie los nie. Elke keer wanneer jy slechte nuus kry, wat gebeur? Jy twyfel. Jy twyfel of God weet waar jy nou gaan. Jy twyfel of God nou belangstel in jou. Jy twyfel of hy jou raak sien. Jy twyfel of jy ooit die deur gaan kom, want hier kom nog hou en nog hou en nog hou. Nou, hier is hoe geloof werk en die omgekeerde van geloof. Alles gaan oor die informatie wat jy kry. As jy aanhoudende negatieve informatie kry, dan begin die negatieve informatie meer word as wat jou geloof is en jy begin twyfel of God weet en jou naam ken en daar is en lief is vir jou. Maar aan die ander kant, as jy elke dag, daarom sê hy, bou elke dag, dag tot dag jou geloof, hy sê as jy elke dag ander informatie kry, as jy elke dag die woord kry, want hy sê geloof kom deur die hoor van die woord van die Here, as jy elke dag die woord kry, dan word die informatie van Godse liefde meer as die informatie van die duivelse aanval. En wat doen jy dan? Dan bou jy jou geloof. Hier is net prakties wat ek gedoen het. Ek het 'n besluit geneem, ek dink die Here het vir my daai wysheid gegee daai dag, net 'n besluit geneem, in my moeilikste tyd in my lewe, moeilikste jaar van my lewe, weet jy wat moes ek doen? Ek moes elke dag Bybel lees. Ek het op 'n Bybelplan gegaan, 'n 1 jaar Bybelplan, en ek moes elke dag 3-4 hoofstukke lees. Maak nie saak, vroegoggend, middag, laat aan, iewers in daai dag, moet ek my Bybel, hoeveelheid Bybelverse lees. Wat doen die woord? Die woord bou my geloof. Daai elke dag se lees het soos 'n anker geword in my lewe. Dit het daai dag gesekeur. Daai dag het ek geweet, hy is vandag nog lief vir my. Hy gee vandag nog vir my op. Hy is nog in beheer van my lewe. Hy het nog drome en planne vir my lewe. Al val als om my plat, al beskinder als en almal my, al sê mense wat en wat, daai dag het ek meer gehoor wat sê God as wat sê die vyand. En my geloof is gebou. Die tweede punt wat hy sê hoe jy jou geloof bou is, bou jou hele lewe op God. En wat dit beteken is hierdie woorde. Glo God is in beheer van alles in jou lewe. Nou hierdie is 'n wye stelling. Inteendeel, toe ek kom in die boeke skryf en alles, het paar mense my gekontak, onderhoude en tydskrifte ensovoorts wat wil weet, glo jy regtig God se beheer van alles? En dis wat geloof is. Geloof is, ja, ek glo God se beheer van alles wat met my gebeur. Maar kom, ek gee jou die voorwaarde. Jy moet sê, ek is 'n kind van die Here, en ek het my lewe vir hom gegee, en ek bid elke dag soos Jesus, Here, nie my wil nie, maar laat U wil geskied, en Here, ek gee my lewe oor in U hande, en Here, alles is nou in U beheer. As jy jou lewe vir God gegee, en jou hele lewe en elke dag van jou lewe in sy hande plaas, dan kan jy kinderlik glo dat alles wat vandag met jou gebeur, God is in beheer. Jy sê vir my, selfs van kanker, selfs van geweld in ons land, selfs van werksverlies, hoe kan God in beheer wees van sulke slegte, bose, seergoed? Kom, ek vat jou net na Jesus toe. Jesus gee sy lewe in die Vader se hande. En hy sê, Here, nie nogtans nie my wil nie, maar laat U wil geskied in my lewe. En die skrif sê, en die duivel het in Judas ingevaar, en Judas het Jesus verraai, maar hy wat? God bly in beheer. Ja, die duivel doen goed. Kanker is 'n siekte van die vyand as gevolg van sonde in die wêreld en geweld in ons wêreld is deel van ons lewe en werksverlies en onregverdigheid en valse beskuldigings. Dis alles 'n werk van die duivel, maar het kan met jou gebeur en wat nog? En God bly in beheer. Jy sien dit het met Jesus gebeur. Hoekom sal dit nie met my en jou gebeur?
So, weet julle, toe ek deur my moeilikste tye gaan, en hou het tref my, dan vraag ek nie, Here nog een hou nie, dan sê ek, Here, U het besluit, alles wat met my gebeur is, terwille van my geneesing. So as al nog een hou my tref, en ek het alles oorgegee in U, dan is het in U beheer, dat nog een hou my tref. Dan is het in U beheer dat ek een slechte uitslag kry op een kankertoets. Dan is het in U beheer dat die prokureur nog een brief stuur. Dan is het in U beheer dat het, Heer, het is onder U beheer. Ek het vir U gegee. Nou, jy moet mooi hoor, wanneer jy sê, dis onder U beheer, beteken dit nie, God doen het nie. Nee? Die duivel het in Judas ingevaar, en Judas het Jesus verraai. Maar God gebruik het. En iets wat jy moet glo as jy jou geloof bou, dat Here maak nie saak wat met my gebeur nie, U bly in beheer en U gaan het gebruik. Nou, daar is een verkeerde denke ook. Nee, daar is een denke van, ag, nou sit ek maar net terug, alles is onder Godse beheer, en ek kan niks doen aan my omstandighede nie, en wat my tref, tref my, en ek doen niks nie. Dit is nie wat dit beteken nie. Om te sê God is in beheer, beteken nie jy hou op werk nie. Beteken nie, jy hou op beklein nie, beteken nie, jy hou op veg vir wat reg en gerechtigheid is. Nee, ek bedoel, kom ons wees weer praktisch. Jesus is dood aan die kruis, maar hy het nie dood geblei nie. Hy het opgestaan. So ja, die duivel het in Judas ingevaar en Jesus verraai en die mensdom het Jesus gekruisig en God het die hele tyd in beheer geblei. Maar Jesus het nie passief in die graf geblei nie, hy het opgestaan. Wat beteken dit? Daar is een tyd ook wanneer jy reageer op alles wat gebeur. So, jy aanvaar nie die kanker nie, jy beteen het. Jy aanvaar nie het werksverlies nie, jy gaan veronderhoude. Jy aanvaar nie net, die houwe tref my en ek is nou siek, of ek het nie werk weg in die regskeiding, en dis nou wat het is. Jy tree ook op saam met God. Want dis wat geloof doen. Jy kry jou krag by God, en jy staan op by die krisis uit, en jy gaan vorentoe in die krisis, jy bly nie net lê nie, maar jy moet kinderlik glo, God is in beheer. Ek bedoel my lewe, as ek traffic kry, dan sê ek, dis onder Godse beheer, hoekom? Ek weet nie, dis onder sy beheer, ek gee net oor, ek beklei nie teen die traffic nie, ek ry mooi en ek bly daar, want God is in beheer van my lewe. As ek een pap wil kry, God is in beheer. Ek weet nie hoe kom hier, dan sal nou pap wil om te kom dat reg maak. Maar God is in beheer van my lewe. So, alle goed en alle sleg. Ek bou my hele lewe op. Die mooi woordjie van bou is baksteen vir baksteen, dag vir dag. Bou ek my hele lewe op. Baksteen is elke gebeurtenis. Elke seer, maar ook elke goed, elke gesprek, elke oproep, elke epos is een baksteen, wat ek gee aan God, en ek bou my hele lewe op. So, kom ons sluit af, Judas' raad aan jou en my is, bou elke dag jou geloof. Hoe doen jy dit? Deur elke dag in die woord te kom, en elke dag aan te hou glo, God is in beheer, van my lewe, selfs die seer, selfs die pyn, dit maak my nie passief nie, dit laat my optree met geloof, dat God is in beheer van my lewe. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Stand fast in the name of Jesus.
Ek wil saam met mense bid wat sê, Andries, ek gaan deur daai moeilike omstandighede en ek sukkel om die werk te doen. Ek sukkel om geloof te behou dat God in beheer is. Hoe kan God hierdie goed toelaat om dan te sien dat God is in beheer en jy kan opstaan in hierdie moeilike tyd met sy krag. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, soveel keer voel ons soos Jesus in Getsemane en ons sê, Here, laat hierdie beker net verby gaan. Maar Here, ons besef, U is in beheer en ons geloof moet gelouter word soos goud en ons geloof moet sterker word dat U in beheer is. Here, help ons vandag om elke dag eerder U stem te hoor, U woorde te hoor, meer as die wereldse woorde en so ons geloof sterk te kry. Dankie daarvoor, Here, dankie dat U my lief het, dat my lewe in U hande is en dat U in beheer is. In Jesus naam. Amen.